Hierdie was op sy tyd 'n spogplaas. Maar sedert die grond, so wat 8 jaar gelede aan die staat verkoop is, het min nog hier gebeur. Die enigste besonderhede van die begunstigde van die grondeise is dat die plaas behoort aan 'n vrou van Mpumalanga, voorheen Witbank, en dat werkers haar nog net 1 keer hier gesien het. Die plaas Willemsdal, wat 70 hektaar groot is, lê dus al jare lank ongebruik. Boere in die omgewing sê dis uiters vrugbare grond en kon mooi oeste opgelewer het. Lisbeth, soos wat sy hier bekend staan, werk al sedert 1986 op die plaas. Maar vanaf die plaas aan die staat verkoop is, maak sy 'n bestaan deur veldgras langs die pad te sny en te verkoop. Toe hier nog wit boere was, het ek werk gehad en geld en rantsoene gekry. Nadat die staat oorgeneem het, is hier niks nie. Ons is weggegooi. 'N paar kilometer van Lisbeth se beskeie huis is daar nog plase wat aan die staat behoort. Hier by Mooi Plaas, wat oor so wat 510 hektaar strek, staan al amper 40 plakkershutte. En ook die grond sou 'n suksesvolle boerdery kon volhou. Gemeenskapslede wat vee besit, is woedend omdat hulle verbied word om hulle vee op die weelige velde te laat wei. Die meeste van hulle diere gaan boonop ook nie die winter oorleef nie. Ons harte is seer, hier is nie gras vir ons beeste nie, hulle loop en honger ly. Maar hier in die omgewing is hier duisende hektaar wat die staat alreeds gekoop het. Die plaaslike gemeenskap kry nie die voordeel nie, dis ander mense wat nie eers vee het nie. Op nog 'n plaas staan 'n vervalle plaashuis op staatsgrond. 'N aanduiding dat hier al vir jare geen lewe is nie. Hier is maar een van verskeie plaashuise wat eens op 'n tyd 'n spoghuis was en na 'n grondeis heeltemal geplunder is. Boere in die omgewing is woedend dat produktiewe grond so tot niet gaan. Die boere is nie negatief oor grondhervorming nie. Die boere sê dit moet verstandelik aangepak word en met die nodige hulpmiddels van agteraf. Dit help nie net grondhervorming en boere word op die grond gesit soos wat nou gebeur met geen hulpmiddels nie. TLESA sê ten spyte van pogings om met die departement van grondsake oor die plase te praat, is daar nooit enige daadwerklike terugvoer nie. Die grond bly in beheer van die staat en die staat is die grondeienaar. So is eintlik 'n massa-nasionalisering van grond. President Jacob Zuma het intussen in sy staatsrede aangekondig dat die regering 'n miljoen werksgeleenthede oor 16 jaar in die landboubedryf wil skep. Zuma sê die regering sal omvattende ondersteuning aan kleinboere gee deur grondhervorming te bespoedig en tegniese, infrastruktuur en finansiële hulp te verskaf. Die departement van grondhervorming kon nie vir kommentaar bereik word oor hoekom die plase onproduktief is of hoe Zuma se plan in werking gestel gaan word nie. Karen Labeskagni, Eenies, Ermelo.